Goeiemôre en geseënde Sabbat. Dit is 'n voorreg om vanoggend saam met julle te kan aanbid en om die boodskap vir julle te kan bring. En ek wil net vra voordat ons enigiets doen, kom ons buig die hoofde en ons bid saam. Ons nooi die Heilige Gees om in ons harte te kom werk, om ons te vernuwe en te hervorm volgens sy wil. Hemelvader, ons is dankbaar dat ons hier kan wees vandag om u woord 'n bietjie dieper te bestudeer, om te kyk hoe belangrik gebed is vandag. Here, veral in die tyd waar ons leef, waar daar onsekerheid is, waar ons nie altyd seker is hoe dinge in mekaar in gaan pas nie, Here, wil ons vra dat U asseblief vir ons sal duidelikheid in ons harte bring van hoe dringend ons gebed nodig het in ons lewens. Hemelvader, ek bid asseblief dat U vir my sal gebruik as U mondstuk. Mag ek wegval, Here, dat U na vore kan kom. Mag ek nie gehoor of gesien word nie, Here, maar U deur my. En Vader, ek bid dat U asseblief sal wees met die luisteraars ook, dat U in hulle harte sal werk. En Vader, dat hierdie boodskap 'n boodskap sal wees wat hulle kan toepas in hulle lewens, om U beter te kan leer ken, om nader aan U getrek te wees. Vader, ons bid hierdie dinge nie omdat ons het verdien nie, maar in die wonderlike naam van Jesus Christus, ons Here en ons Verlosser. Amen. So geliefdes, ek is leraar Edricht Elstadt. Ek werk in die Kaapkonferensie in die Oos-London distrik tans. En dit is my voorreg om hierdie boodskap te kan bring, 'n boodskap wat naby aan my hart lê, om dit oor te kan dra aan julle. Maar ek dink voordat ons die boodskap bring vir die volwassenes, is dit toepaslik om 'n bietjie van 'n storie te vertel vir die kinders ook, van hoe belangrik gebed is in die tye waarin ons leef. So kom ons gaan oor na die kinderstorie toe, en dan kan ons terugkom na die preek toe. Goeiemôre en geseënde Sabbat. Ek hoop dit gaan goed met julle. En ek weet die tyd waarin ons leef is baie onseker en ons baie dinge wat rondom ons aangaan, maar ek wil vir julle vandag 'n verhaal vertel van iemand in die Bybel wat ook in interessante tye geleef het, wat ook in moeilike tye was. En hy het gereeld gebid. Hy het God getrou gevolg en ek wil julle aanmoedig om dieselfde te doen as Daniël. Nou Daniël was 'n Godvreesende man. Soos julle kan sien was Daniël hierso in sy huis besig om gereeld die skrif te lees, en Daniël het ook gereeld 3 keer 'n dag gebid. Soos julle hierso kan sien, het Daniël voor sy venster gereeld voor die Here gaan kniel en gebid. En dit is vir Daniël belangrik om dit te doen, want Daniël wou weet dat hy doen wat God wil hê in sy lewe. Nou daar is 'n teksversie wat ek graag wil lees in Daniël 6, en ek wil hê ons moet kyk na vers 6, wat Daniël se karakter beskryf het in hierdie tydperk. Daarop het die manne gesê, ons sal teen hierdie Daniël geen enkele grond vir 'n aanklag vind nie, tensy ons dit teen hom vind in sy godsdiens. Nou kom ek hierdie teksversie lees, ek wil hê ons moet besef, dat in hierdie tyd was daar mense wat teen Daniël wou draai. Hulle het nie van hom gehou nie. Hulle het gedink Daniël is te goed om waar te wees, en hulle het probeer dinge teen hom kry, om hom half swart te smeer, maar hulle kon niks soos dit kry nie. En op die einde van die dag moes hulle sy godsdiens vat om teen hom te draai. Hierdie hofamptenare kom toe by mekaar en hulle beraam 'n plan om voor koning Darius te verskyn met 'n gedagte dat hulle hom moet prys as die beste koning, die grootste koning, die almagtigste koning, en hulle wou 'n bietjie vlei. En wat hulle toe op die einde van die dag doen, is hulle kom op met die idee dat vir 'n hele maand lank moet die hele nasie van die Mede en Perse net vir die koning aanbid. En hulle kom toe met 'n kreet vorendag en hulle sê vir die koning, koning, as ons vir 30 dae net vir u mag loof en prys, en as ons vir 30 dae net u mag aanbid, dan sal u verstaan hoe baie ons u lief het. En die koning dog toe, natuurlik, dis 'n slim idee. En die koning teken daai kreet, en hierso gaan hierdie hofamptenare uit, en hulle gaan soek 'n rede om nou vir Daniël te gaan vang. En wat hulle te doen, is skrikwekkend. Hierdie mense wat nou Daniël wou indoen, het toe op hom gespioneer
En hulle het gaan sien dat Daniel het nie ophou bid nie. Inteendeel, Daniel het nog steeds 3 keer 'n dag gaan bid. Voor sy venster, nie skaam vir God nie, ongeag van wat die bevel was, wou Daniel getrou gewees het aan sy God. En op die ouende van die dag het hulle toe teruggehardloop na die koning toe, om vir die koning te vertel wat Daniel gedoen het. Nou volgens die dekreet wat koning Darius gestel het, was die wet nou gewees dat almal wat nie net vir koning Darius aanbid nie, sou in die leeukuil gegooi moes word. En hier sien julle die leeukuil voor julle, en wat toe gebeur het is, hierdie manne het toe gereël dat die soldate vir Daniel kom arresteer, en hulle bring hom toe na die leeukuil toe, en hulle gooi vir Daniel in die middel van die leeukuil in. En weet julle wat het gebeur? Daniel was nie bang nie. Daniel het nie gevrees nie. Wat dink julle het Daniel gedoen? Daniel het gegaan en hy het gebid en gevra dat die Here hom moet beskerm. En weet julle wat die Here gedoen? Die Here het 'n engel gestuur om die leeu's se monde toe te hou. En so het die Here vir Daniel beskerm in die middel van die leeukuil. Nou ek wil 'n paar dinge vir julle sê. Julle moet, punt nommer 1, baie bid. Want die Here hou daarvan as ons met hom praat. En die Here hou daarvan as ons met hom bid. En ek wil ook hê, julle moet onthou, dit soos die teksversie wat ons gelees het in Daniel hoofstuk 6, vers 6, dat hulle niks teen hom kon kry, behalwe die feit dat hy 'n godsdienstige man was, dat hy gereeld gebid het nie. Ek wil hê dat julle, al is julle jonk, al is julle klein, julle moet nooit dink julle is te klein om te bid nie. Julle moet nooit dink julle is te klein om 'n verskil te maak nie. So sal julle vir my onthou dat julle kan 'n verskil maak in hierdie wêreld. Kom ons bid saam. Dankie Jesus vir die voorreg om hierdie verhale in die Bybel te kan lees van manne soos Daniel, wat opgestaan het vir wat reg is, wat u gedien het, al was die hele wêreld amper teen hom. Dankie dat ons kan sien, dat ons u ook so kan dien. Help ons daarmee. En ons bid dit in Jesus se naam. Amen. So ek hoop dat julle kan sien, dat 'n mens so moet leef, dat wanneer mense iets soek om fout te vind met 'n mens lewe, kan hulle net kyk na ons geestelike lewe en sê, joh, hierdie persoon is besig om te veel te bid, of hierdie persoon is besig om die Here te na te wil dien. Want op die ou einde van die dag, moet hulle niks kan fout vind met ons karakters nie. En dis 'n proses wat ons elke dag moet deurbring, en ek wil dit deurtrek na die volwassenes toe ook, want ons tema vandag is Eindtyd Etiek. En ek dink, baie keer as ons hierdie konsep in ons gedagte het, hoe behoort ons gedrag te wees in die eindtyd, hoe behoort ons te leef in die eindtyd, dink ons aan 'n klomp dinge, maar iets wat ons nie noodwendig genoeg aan aandag gee nie, is ons gebedslewe. En dis juist wat ek op wil fokus vandag, wanneer ek praat oor Eindtyd Etiek, is ons gebedslewe. Nou ek wil julle nooi om julle Bybels te neem, en saam met my te blaai na die skriflesing van vanoggend toe, gevind in 1 Petrus 4 vers 7. En ek lees dit so uit die ou vertaling, en dit lees as volg: en die einde van alle dinge is naby. Wees dan ingetoe en nugter om te kan bid. Nou is 'n kort teksversie, maar hierdie teksvers is eintlik so kragtig, want dit lig vir ons in die belangrikheid, die noodsaaklikheid van gebed, omrede die einde van alle dinge naby is. Nou ek wil miskien vra, hoe belangrik is dit om te bid in die tye waarin ons vandag leef? En dit klink dalk soos 'n eenvoudige vraagie, maar ek dink veral nou met hierdie coronavirus en die stres van die lockdown en finansiële onsekerhede, is dit belangrik vir ons om die vraag te kan afvra, hoe belangrik is gebed in die tye waarin ons self vind? Nou, vandag. En ek dink, as ons hierdie vraag vir onsself in ons eie lewens moet afvra en 'n bietjie introspeksie doen, en regtig opweeg, is ek besig om genoeg te bid? Is ek regtig besig om die Here se aangesig genoeg te soek? Dan mag daar dalk net 'n bietjie iets in my lewe wees wat ek kan dink, joh, okay, dalk is daar nie, dalk moet ek meer aandag gee aan die Here. Nou,
Gebed moet gesentreerd wees rondom God. En weer eens, dit klink baie voor die hand liggend, maar ons 3 punte wat ek hierso wil hê ons moet ernstig begryp, is die erns van gebed. Gebed moet nou in die 21ste eeu, 2020, meer ernstig opgeneem word as dalk nog ooit van tevore in die wêreldse geskiedenis. En hoekom vra ons? Omdat ons weet die einde is naby. Ons weet ons lewe in die laaste dae. Maar tweedens wil ek jou moet besef dat wat ons bid maak saak. En derdens is dit ook belangrik om te weet hoe ons bid. En ek wil so stelselmatig hierdie 3 punte aanraak in vandag se diens. En ek hoop dat julle dalk miskien 'n pen of papier het om 'n paar goedjies neer te pen, want daar's 'n paar aanhalings, daar's 'n paar punte wat ek hoop dat julle ter harte sal neem en die krag van die Heilige Gees sal kan toepas in julle eie lewens. Want dis my gebed in my lewe dat ek hierdie gebedspraktyk sal deel maak van my alledaagse lewe. Nou, gebed in die eindtyd. As 'n paar teksverse wat ek net wil deurgaan, net om die belangrikheid te verstaan van gebed in die laaste dae van die wêreldse geskiedenis. Nou, Matteus 24 vers 24 is 'n algemene teksvers, en ek dink meeste van ons sal hom dalk erken as ons hom hoor, maar dit is belangrik dat ons verstaan dat hierdie is hoekom gebed ongelooflik belangrik is. Luister na die teksvers, Matteus 24 vers 24, want daar sal valse Christusse en valse profete opstaan. En hulle sal groot tekens en wonders doen, om as dit moontlik was, ook die uitverkorenes te mislei. Nou, hoor net gou hierdie deeltjie, as dit moontlik was, selfs die uitverkorenes te verlei. Nou, hierdie is belangrik, want ons lees hierso dat hierdie mense, valse Christusse en valse profete, gaan so oortuigend oorkom, dat as ons nie genoeg tyd in gebed spandeer nie, sal ons mislei word. En die rede kom ek hierdie stelling kan maak, is ons lees in 1 Timoteus 4 vers 1 die volgende. Maar die Gees sê uitdruklik dat in die laaste tye sommige van die geloof afvallig sal word en verleidende geeste en leringe van duiwels sal aanhang. Luister na vers 2. Deur die gefeinsheid van leenaars en gebrandmerk is in hulle eie gewete. Nou, hoekom hierdie so belangrik is ons verstaan dat as ons nie duidelik seker maak ons spandeer genoeg tyd in gebed nie, sal ons mislei word. En wie sê hierdie vir ons? Die Heilige Gees maak dit uitdruklik dat as ons nie tyd in gebed gaan spandeer nie, sal hierdie misleidings deel vorm van ons lewens. Nou kom ons draai terug na ons skriftuurlesing toe. 1 Petrus hoofstuk 4 vers 7. En die einde van alle dinge is naby. Wees dan ingetoe en nugter om te kan bid. Nou, dit is belangrik dat ons verstaan dat gebed is noodsaaklik in hierdie laaste dae wat ons in leef. Nou, ek wil 'n bietjie ons gedagtes vat en dit 'n bietjie verdraai weg van die algemene prentjie af van gebed toe. Want ek dink baie keer gaan ons deur ons gedagtes en ons geheue en ons dink, maar ek bid elke dag. Ek bid selfs dalk 2 of 3 keer 'n dag. En dis goed, ek breek nie daai praktyk af nie. Maar as ons onsself die vraag moet afvra, is my gebed opreg? Is my gebed werklik waar gerig op die aangesig van die Here soek? En baie keer vind ek myself, en ek kan my oë net in skaamte laat sak, dat ek partykeer bid, en as ek klaar gebid is, kan ek nie eens onthou wat ek gebid het nie. Ek bid soms, en dan voor ek myself kry, was dit 'n rympie wat ek net afgerammel het, net voor ek in die bed spring, want dis koud buite of ek is regtig moeg, maar ek kan my gewete sis, want ek het 'n vinnige gebedjie afgerammel. Geliefdes, gebed is meer as net handjies vou, knieë buig, oë sluit. Gebed is kommunikasie met ons Vader, ons hemelse God. En as ons dink dit is genoeg om met 'n rympie af te rammel voor ons in die bed inspring, dan mis ons die punt van gebed. Nou, wanneer ons kyk na 1 Petrus, maak Petrus dit baie duidelik dat daar 2 eienskappe is van opregte eindtyd gebede. Nou, Petrus is 'n man na in my hart, want Petrus kan ek baie meer vereenselwig, want hy is baie vinnig tot dade, hy is baie vinnig tot praktiese toepassing. En ek waardeer dit, want ek dink ons het baie keer so baie kennis, maar so min toepassing in ons lewens. En die 2 punte wat Petrus ongelooflik duidelik maak is om ingetoe te wees, sowel as om nugter te wees. Nou, hierdie woord ingetoe gebruik ons nie meer baie vandag nie. Ek bedoel,
Hoe gereeld gebruik ons die woord, ek is ingetoe in my algemene gesprekke met mense. Ons gebruik nie meer die term nie. Maar ek wil eers moet gou luister na wat ingetoe werklik waar beteken. Dit beteken letterlik om ten volle verstand te wees. Met ander woorde, dit beteken as te ware om 'n nederige verstand te hê. Ek wil gou ons kyk na Romeine hoofstuk 12 vers 2 en dit lees as volg. Maar ek begin by vers 1. Ek vermaan julle dan broeders by die ontferminge van God dat julle julle liggame stel as 'n lewende, 'n heilige en aan God 'n welgevallige offer, want dit is julle redelike godsdiens. En word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en die welgevallige en die volmaakte wil van God is. So wanneer ons dink aan hierdie term om ingetoe te wees, dan moet ons eintlik dink aan die konsep van ingestel op God. En al ons dit kan verkry eintlik, is wanneer ons toelaat dat die Heilige Gees ons verstand vernuwe. Nou die tweede konsep wat Petrus eintlik hiervan praat is om nugter te wees. Nou, daai konsep ken ons ongelukkig 'n bietjie beter in ons 21ste eeu en die Grieks hier nugter is letterlik om nie dronk te wees nie. Nou ek dink Petrus bedoel hier 'n bietjie verder as net om nie oorgegeer te wees aan drank nie. Ek dink eintlik hy bedoel enigiets hier wat ons verstand moontlik kan verdoof, behoort ons nie aan deel te neem nie. En dit bring ons by die vraag uit, is daar enige iets wat ek doen wat my verstand besig is om te verdoof? Nou ons kan deur 'n lys gaan en ek kan so stap vir stap deur punt nommer 1 tot 20 gaan, maar ek dink nie dis wat ek hier wil doen nie. Want op die einde van die dag is dit nodig dat die Heilige Gees met ons elkeen praat met dinge wat daar in ons lewens is wat ons dalk nie behoort te doen nie. En ek hou van die vraag baie keer nie wat is fout daarmee nie, of wat is verkeerd om dit te doen nie. Ek verkies baie keer die vraag wat is reg in dit wat ek doen. Want julle sien baie keer is daar iets wat ek doen, maar daar is nie noodwendig iets verkeerd daarmee nie, maar daar is nie noodwendig iets reg daarmee nie, en dan is dit net 'n mors van tyd. So, waarom is ek besig? Is ek besig om my verstand te verdoof in hierdie tyd wat ek in leef? In die laaste dae van die wêreldse geskiedenis, wanneer ons moet ingeskerp wees op die woord van God en op ons verhouding met die Here, is daar dinge in my lewe wat my besig is om weg te trek van die Here af. Ons gedagtes moet as te ware gerig wees op God. Nou ek wil eers moet kyk na Filippense hoofstuk 4 vers 8 en dit is op die einde van die dag waar ons gedagtes op gevind en geplaas moet wees. En Paulus skryf dit as volg en hy sê verder broeders en susters, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, watter deug en watter lof daar ook mag wees, bedink dit. En dit is ongelooflik belangrik vir ons om te verstaan dat ons gedagtes moet gestel wees op goddelike dinge. Nou Paulus is ongelooflik skerp want hy begin hierdie teksversie eintlik 'n paar verse voor en ek wil eers moet luister wat Paulus skryf vanaf vers 4. So Filippense 4 vers 4 tot 8. Verbly julle altyd in die Here. Ek herhaal, verbly julle. Belangrik om hierdie te besef, net omdat ons in die eindtyd bly, beteken nie ons moet met lang gesigte en ernstige fronse op die gesig loop nie. Verbly julle in die Here, want ons weet waarvoor ons streef, ons weet waarna toe ons werk. Ons kan opgewonde wees om te weet ons God kom haal ons weer. So moenie met lang gesig rondloop nie, verbly julle. Nou luister na vers 5. Laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word. Die Here is naby. Kan jy daai goue draadjie sien van 1 Petrus, die einde van al dinge is naby. Hier kom Paulus en hy sê die Here is naby. Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. En die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. En dan kom Paulus en hy sê, verder broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, en dan gaan hy deur daai lysie. Nou geliefdes, dit is belangrik om te verstaan dat ons lewe in die laaste dae. En dis interessant dat Paulus dit ongelooflik duidelik maak dat ons moet bid
met smekinge en dankseggings om ons harte, ons verstande op die Here gefokus te hou. Nou ek glo, hierdie coronavirus is nie net per toeval nie. Ek sê nie God het dit oor ons pad gebring nie, maar ek weet God kan dit ook gebruik om ons reg te kry vir sy wederkoms. Om ons op te skerp, om ons te laat fokus op wie ons God werklik waar is. Jy sien, ons kan nie uit ons huise uitgaan nie, ons kan nie net gaan waar ons wil nie, ons het nou nie 'n verskoning om maksimale tyd met ons God te spandeer nie. Laat die Heilige Gees toe om in ons harte 'n herlewing te bring, soos nog nooit van tevore nie. Sodat wanneer hierdie lockdown gelig word, kan ons uitgaan met krag om die evangelie te versprei, om mense te vertel wat God vir my beteken. Nou, ons benodig om ingetoe en nugter te wees, sodat ons werklik waar daai eindtyd eienskappe kan voorbring waarvan die Bybel praat. Nou, gebed is belangrik, want ons moet verstaan dat dit nie net stop wanneer ek van my knie af opstaan nie. Gebed sonder aksie dra geen waarde nie. En ek wil hê ons moet gaan luister na 'n paar stellings hierso. Nou ongelukkig is een van hulle in Engels. Ek kon nie die Afrikaans vind nie en ek waag nie om te vertaal nie want dit gaan dalk net nie goed uitdraai nie. So Testimonies for the Church volume 4, page 538 lees as volg: Prayer and effort and prayer will be the business of your life. You must pray as though the efficiency and praise were all due to God, and labor as though duty were all on your own. Wil hê ons moet verstaan wat hier gesê word, dat wanneer ons dink aan ons gebed, moet ons bid asof alles van die Here afhang. Maar dit help nie ek los dit daar nie, want ek moet opstaan en dan moet ek werk asof alles van my afhang. Met ander woorde, gebed verg die gewillige hart van die persoon wat bid, dat die Here hom kan gebruik om die gebed tot 'n bewaring te bring. Luister die volgende een. Hierdie is in die helende hand, bladsy 512. Ons lewe moet tweevoudig geleef word. 'n Lewe van woord en daad, van stille gebed en opregte werk. Jy sien, werk en gebed gaan hand in hand. Ons kan nie die twee skei nie. En so baie keer dink ons, ek gaan bid en dan is dit klaar. Maar die waarheid en die werklikheid is, as ek nie bereid is dat God my gebruik om hierdie gebed te beantwoord nie, dan is 'n gebed eintlik nie met opregtheid gebid nie. Kom ek maak gou 'n vinnige voorbeeld. Baie keer sien ons mense op die hoek van strate bedel en my hart is beswaar en ek voel hartseer vir die persoon. En ek dink myself, gaan jy nou stop en die persoon probeer help nie, ek gaan net 'n gebedjie vir hom sê. En op die einde van die dag gaan ons bid vir die persoon, maar ons het nooit gaan help nie. En ek wil presies daai tipe gebede dra nie noodwendig waarde nie, want die Here verlang dat ons moet dan gaan en daai persoon gaan help, gaan verlig die persoon se pyn, gaan voed die persoon dat hy nie honger is nie. Die werklikheid is, ons is baie keer te gerieflik om te sê ek bid vir die persoon, maar ek wil nie die oplossing vir die gebed wees nie. Ek wil hê ons moet luister hierso weer na 1 Petrus hoofstuk 4. En dit is fenomenaal dat Petrus hierdie selfde beginsel eintlik deurbring wanneer ons hierdie teks lees. 1 Petrus hoofstuk 4 en ek begin hierso by vers 7. En die einde van alle dinge is naby. Wees dan ingetoe en nugter om te kan bid. Nou luister vers 8. Maar bo alles moet julle mekaar vurig lief hê, want die liefde sal 'n menigte van sondes bedek. Vers 9, wees gasvry teenoor mekaar, sonder om te murmureer. Na mate elkeen 'n genadegawe ontvang het, moet julle mekaar daarmee dien, soos goeie bedienaars van die veelvoudige genade van God. Vers 11, as iemand spreek, laat dit wees soos woorde van God. As iemand dien, laat dit wees soos uit die krag wat God verleen, sodat God in alles verheerlik kan word, deur Jesus Christus, aan wie die heerlikheid en die krag toekom, tot in alle ewigheid. Amen. Jy sien, dit wat hier gesê word, is so kragtig, want ons is ingetoe en nugter om te kan bid, maar ons moet liefde vir mekaar hê.
Ons moet bereid wees om werklik waar daai menigte van sondes te kan bedek. Ons moet bereid wees om te praat asof dit God is wat deur my praat. Werk asof dit die Here is wat my die genadegawes gee om die werk te kan verrig. Nou, dit is nie 'n nuwe konsep nie. Spreuke hoofstuk 10 vers 12 lees: haat verwerk twiste, maar liefde bedek al die oortredinge. Julle sien, geliefdes, dat wanneer ons praat van Eindtyd Etiek, is dit nie net gebed, knie opstaan, aangaan met my lewe nie. Dis gebed, van my knie af opstaan, en dan gaan doen waarvoor ek gebid het. Luister na hierdie, vurige liefde teenoor mekaar is noodsaaklik. En hoekom? Want dit laat my toe om vir die persoon te bid, en genoeg om te gee, om die persoon te gaan help. Gasvry is veral teenoor die mense wat ek nie noodwendig ken nie. En gasvryheid is nie net 'n lekker bord kos maak of mense innooi Sabbat na die erediens toe nie. Gasvryheid hier vertel eintlik ons 'n bietjie meer van die doel dat ons moet mense help. Yes, kos gee en ondersteun, maar met die doel om hulle nader aan die Here te kry. Ons moet mekaar dien met die gawes wat ons ontvang het, sowel as met die krag wat die Heilige Gees ons verleen. Ons moet mekaar bedien, en gebed sonder bereidwilligheid om die instrument in God se hande te wees, is eintlik nie veel werd nie. En dan moet ons spreek met die woorde wat God ons verleen. Nou, ek wil afsluit met een teksversie, of eintlik 'n paar teksverse, maar die een stuk om te lees. En ek wil net hier moet sien dat God moet in alles verheerlik word. Kolossense hoofstuk 3 vers 13 tot 17 lees. Verdra mekaar en vergewe mekaar as die een teen die ander 'n klag het. Soos Christus julle vergeef het, so moet julle ook doen. En beklee julle bo dit alles met die liefde wat die band van die volmaaktheid is. En laat die vrede van God, waartoe julle ook in een liggaam geroep is, in julle harte heers. En wees dankbaar, laat die krag van Christus ryklik in julle woon, in alle wysheid. Leer en vermaan mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere, en sing in julle harte met dankbaarheid tot eer van die Here. En wat julle ook al doen, in woord of in daad, doen alles in die naam van die Here Jesus, en dank die Vader deur hom. Kan julle sien dat wanneer ons praat van Eindtyd Etiek, praat ons eintlik meer hier van gebed wat in aksie omgesit is. Geliefdes, ek is vas oortuig dat in hierdie era wat ons in leef, van onsekerheid en onduidelikheid, partykeer selfs 'n bietjie twyfel of vrees, moet ons toelaat dat gebed ons eerste toegangspunt is om na die Here toe te gaan. Jy sien, gebed met aksie dra vrug. En geliefdes, my gebed is dat wanneer ons die Here gaan soek, sal ons met alle opregtheid bid. En bid, Here, gebruik my om hierdie gebed te beantwoord. Here, gebruik my om u woord uit te dra. Here, wys my wat ek kan doen om mense te bereik, selfs in die lockdown periode. En geliefdes, ek glo dat die Here ons gebede gaan beantwoord. Maar die vraag bly staan, is ek bereid om die Here se antwoord op my gebed te wees? Kom ons bid saam. Hemelvader, daar is so baie wat in ons gedagtes nou kan rondmaal rondom gebed. Maar Vader, een ding is verseker. En dit is dat ons het u lief. En Here, ons wil u volg met 'n sterker krag en 'n dieper getrouheid as nog ooit van tevore. Vader, mag ons hierdie Sabbatdag nader aan u getrek wees en ook so in die week wat voorlê. Mag ons nie toelaat dat ons mislei word van u af nie. Here, mag ons nie toelaat dat ons aandag van u af weggetrek word nie. Here, verwyder elke struikelblok en elke hindernis tussen ons en u, sodat ons vrylik na u toe sal kan kom. Want Vader, ons wil groei in ons verhouding met u, met 'n dieper passie en liefde. Hemelvader, ons gee onsself in die hande oor, want dit is waar ons behoort. Dit is waar ons die veiligste gaan wees. En Vader, ons bid dat u ons sal kragtig gebruik wanneer ons bid. Ons vra die dinge in die wonderlike naam van Jesus Christus. Amen. Geseënde Sabbat verder, en mag die Here julle dra deur die week wat voorlê. Amen.